Nou ja, saam met ons in die studio gesels ons met Lisa Liversidge. Sy is hier so baie nice girl. Sy gaan ons 'n bietjie meer vertel van haar mooie stem en haar nuwe CD wat nou uitgekom het. So sy vir jou baie welkom hier. Baie dankie. Lekker om hier te wees. Yes. Okay, nou jy het nou voordat ons nou praat oor jou CD. Ja. Jy het nou saam met 'n hele paar kunstenaars eintlik al gewerk. Ja. Dis eintlik hoe jy begin het, nee? Dis reg. Ja. Vertel ons 'n bietjie van wie se mense soms wie al gewerk het. Maar nee, ek het al met al die jare saam met Retief gewerk, so Retief Burger. Ons het al die Loud Kills recordings gedoen en ons het saam begin skryf universiteit en ons het net 'n kerk ding gewees en toe het dit net maar bietjie meer geraak. En toe het ek later saam met Louis Brits begin werk, want Louis het 'n klavierpersoon nodig gehad en hy bel vir Retief en Retief sê, "O nee, my maatjie kan klavier speel." Okay, so jy speel klavier. Ja. So toe het ek vir Louis klavier gespeel. En rukkie daarna het ek 'n oproep van Johnny Mand gekry en hy het iemand nodig om 'n love show saam met hom te doen. So het ek saam met hom ook gewerk vir hulle. Okay, en dan sing jy soos backing vocals. Ja, ek het backing vocals gedoen en so hier en daar iets van my eie, maar ja, dit was my nie minderheid. Okay. En dan het klavier verder. So jy doen dit dan nou basis eintlik al vir lank? 'N hele rukkie, ja. Ja, dis 'n voorreg, dis reg. Ja. En sê vir ons, wat het jy voor dit gedoen? Jy sê jy het 'n bietjie geswat op jou. Wat het jy geswat? Ek het 'n kombinasie van regte en sielkunde geswat. So ek het eers die law bietjie gedoen, toe ek bietjie sielkunde meer gedoen en toe na dit het ek HD gedoen en toe hou ek skool vir 'n paar jaar. Terwyl al hierdie goed aangaan. Wow. Okay. So jy was basies dan nou nog altyd maar soos hulle nou sê gebore in die Christenhuis. Jy was al altyd 'n Christen of was daar 'n spesifieke oomblik vir jou? Ja, nee, my ouers het die Here gedien van jongs af en ons is bevoorreg om in 'n huis groot te word waar my ouers die Here lief gehad het en ons geleer het oor God, maar daar was nog steeds 'n moment in my lewe waar ek moes kies. Kies ek vir God of kies ek nie? En dit was so hier hoërskooljare, ja, so. Want dit is 'n goeie ding om in jou tienerjare die Here te ontdek. Dit is groot werk. Ja. Okay, nou, so toe besluit jy nou om eerder jou om 'n solo CD ook uit te bring. Ja. Jy is nog steeds betrokke met die ander mense, maar jy wil ook graag jou eie ding. Ja. Weet jy wat, dit is net iets wat nou al broei en broei en broei en broei vir jare is. Mm-hmm. En so toe besluit ek moet dit doen. En so ek het nou maar net, dit was eintlik ook maar net 'n ding van ek voel daar's 'n klomp liedjies wat in my broei wat ek graag op die mark wil sit, maar dis meer al net eintlik iets wat ek mense wil 'n tool gee om nader aan die Here te wees. Ja. Dis nou juist wat ek wil vra, want ek bedoel as jy nou jy het nou hierdie talent van jy kan nou mooi sing en jy kan klavier speel en dit is iets wat jy geniet om te doen. Is dit dat jy dit maar net doen omdat dit iets is wat jy geniet om te doen of voel jy dit is jou bediening, dit is 'n roeping? Voel jy dat God het jou spesifiek gesê dit is wat ek wil hê jy moet doen? Ja. Ja, definitief. Ek kan sonder twyfel dit sê. Ek dink die prys is baie keer te groot om te betaal om te sê ag nee, dis net ietsie wat ek doen langs die kant. Jy weet, dit kos jou regtig iets, maar dit is great. Ek is so bevoorreg. Ek is dankbaar dat die Here my in hierdie posisie gesit het. En ek weet definitief daar's 'n roeping op my lewe en ek weet God roep my om mense te help om stil te sit by hom. So as my musiek dan speel, help dit hulle om ook 'n bietjie rustiger te raak en by die Here uit te kom. So jy sal sê dat dit is half jou basiese boodskap. Dit is wat jy graag vir die mense wil sê. Die album se naam is Nader. So dit is gebaseer op 'n skrif wat sê nader tot God en hy sal tot jou nader. So dit was net vir my 'n medium om mense te help om tot God te nader. Ja. En om hom dan te sien nader tot hulle en tot my obviously. Ja. OK, nou goed. Nou vertel ons 'n bietjie meer van die liedjies. Skryf jy die liedjies dan nou self? Almal van hulle? Ek het so helfte alleen geskryf. Die ander helfte het Retief my gehelp skryf. So paartjies het Kristal my gehelp skryf. En ook my producer Gideon Boot is wat amazing is. So hy het ook 'n bietjie bygedra. Alles Afrikaanse liedjies. Afrikaanse songs, 'n paar ou songs, Nader aan God by U met 'n bietjie nuwer edge en dan 'n paar ou gesange wat ek gerewamp het, bietjie oorgeskryf het en dan nou ja, die res. Okay. So hoe sal jy dan jou styl beskryf? Want jy sê nou dis soos 'n rustiger. Ja, dis 'n definitief 'n rustiger album. Daar's 'n paar songs wat lekker upbeat is, maar ek dink dis so iets tussen
kan jy baie se naam dan nie. Is dit soos praise and worship of is dit soos klassiek? Nee. Dit is definitief 'n kombinasie van rustig is dit is daar 'n fuel in. Dit sal vrou voor spanning. Nee, dit is definitief nie daai tipe rustig nie. Ons praat van rustig van soos chill met Serum Klaglin. Daar's 'n ander band man wat ek nie kan sê nie, maar in elk geval dis 'n klomp nice bands wat ek kan noem wat so 'n bietjie edge het in die musiek. Ja, dalk 'n bietjie iets van Jesus Culture, dalk 'n bietjie iets van Hillsong. Maar ja, ek dink is nogal 'n unieke sound. Okay, ons sou dit nou baie graag wil hoor en ons gaan nou actually na jou musiekvideo luister. Dankie. So, wat is die liedjie se naam van die musiekvideo? Okay, kan jy ons bietjie vertel van daai ene? Ja, ek het die sang geskryf wat ek net op 'n stadium regtig behoefte gehad het om ek wil net so graag God naby hê. Ek dink ons almal het seker oomblikke wat jy net voel, jy kan nie nou verder nie, is die Here nie nou min of meer dat jy verskyn nie dan gaan dit gaan. So ek het net totaal van woorde gesit om te sê in sy oë sê net maar om hom naby te hê ook, maar ook om te sien soos hy sien. Ja. Deur sy oë. Deur sy oë. Wow, dis fantasties. Wel baie dankie dat jy met ons kom gesels het en jou passie kom deel het. En mense kyk uit vir haar en gaan koop haar CD en onthou ek gee ook aan die einde van die program 3 van haar CD's weg. So julle weet wat om te doen. Gaan Facebook toe, gaan e-mails toe. Okay, maar baie dankie en sterkte met jou bediening hoor. Dankie. En sterkte vir jou.